Hallo, ek is Nico van PropRight Eiendomme. Ek is vandag op 406 hectare plaas in die Ellis Ras area. Lekker jagplaas met een lodge en twee huise. Die hoofhuis word tans uitverhuur as 'n gastehuis en restaurant met 'n huurkontrak. Dit is een plat plaas met omtrent 80 hectare kop wat so plat soos 'n tafel is, waar al die ontwikkeling op is. Die hele plaas is wildwerend omheind met geëlektrifiseerde heining en dan is daar drie kampe binnen in die plaas. Dit is mooi soet veld. Met baie mapiepie, rusankiebos en kirkbos. Sagte veld. Is baie wild ingesluit by die transaksie. Die getalle of naaste by getalle kan jy in die lysting kry. Daar is ook een aanloopbaan op die plaas, skietbaan, daar is 5 boorgate waarvan 4 toegerus is, daar is 2 seisonale gronddamme, hier is die Lapa, ons toegeruste kombuis, kyk die prachtige uitsig, hierboe vanaf die ontwikkeling. Daar is een swembad met prachtige uitsigte. Jy kan kilometers ver in die bosveld in tuur. Die 5 chalets gee slaapplek aan so 24 tot 26 gaste. Dit is die ideale jagplaas met goeie verblyf vir jou jagters. Ook lê ons in die toerisme belt van die Waterberge, so ja, as ons adverteer het ons naweke toeriste, voelkijkers, mense op pad na Botswana toe. Plaas word verkoop, alle losgoed ingesluit in die rondawels. Pas baie losgoed in die stoor, een goeie inventaris sal in 'n voornemende koper gegee word. Goeie waterinfrastruktuur. Daar's 'n bystandskragopwekker. Dis ook een van die huise wat verhuur word. Mense werk vanaf die huis. Hier is ook maar net een van die chalets. Soos ek sê, daar's baie losgoed ingesluit. Koelkamer.
Om meer van hierdie eiendom te weet, kontak Nico by propright.co.za of bel my op 082 576 2999. Baie dankie.